tweede dag. Ek het gister daarop gewys hoe dat God self deur die werking van die Heilige Gees hierdie eerste groepie gelowige disippels van Jesus laat aangroei het, selfs uit die geleedere van die priesters, wat eintlik maar teen hulle gekant was. Hiervandaan af vorentoe begin die gety egter vir die gelowiges draai. Tot hiertoe het hulle hoë agting onder die volk geniet. Baie wat die wonder van die Pinksterdag beleef het, ander wat beïndruk was deur die unieke leefwyse van eensgesindheid en mededeelsaamheid onder die gelowiges, en verder ook aangegryp is deur die wonders en tekens wat die apostels gedoen het. Hulle gewildheid was so groot dat selfs die Joodse raad hulle met handskoene hanteer het. Hulle het dus 'n ontvanklike gehoor gehad wat maklik oortuig is en hulle getalle het toegeneem. In die verhaal van een van die sewe medewerkers, Stefanus, begin dinge egter verander. By sy verkiesing is hy reeds beskryf as vol van geloof en die Heilige Gees, dat die Heilige Gees in hom 'n sterk geloof in Jesus geskenk het en dat sy lewe getuig het van die werking van die Gees in sy lewenswyse wat deur almal gesien is. Hierop word verder uitgebrei in Handelinge 6 vers 8. Sy lewe was 'n getuienis van die Heilige Gees se genadewerking in en deur hom, dat hy met die krag van die Heilige Gees groot wonders en tekens onder die volk verrig het, net soos die apostels. In Handelinge 4 vers 30 word dit uitgespel as tekens en wonders deur die naam van u heilige diensknegt Jesus. Die groot wondertekens verwys waarskynlik na baie gevalle waar Jesus deur Stefanus sieklede van die volk in Jerusalem gesond gemaak het en van die Grieksprekende Joodse weduwees wat hy op 'n wonderbaarlike wyse versorg het deur Stefanus as sy instrument. Stefanus se verhaal toon baie parallelle met die van Jesus. Sy eie mense draai teen hom. Stefanus kom moontlik ook uit hierdie Grieksprekende groep Jode. Hulle het tydens die ballingskap en verstrooiing in vreemde stede gebly waar hulle die Griekse taal aangeleer het, en later kon hulle nie meer Hebreeus of Aramees praat nie. Hulle het benewens die tempel ook hulle eie sinagoges gehad. Daar was die sinagoge van die Libertyne, soos wat dit bekend gestaan het. Dit is 'n Latynse naam vir 'n groep Jode wat slawe was, maar later vrygelaat is. Daar was ook Grieksprekende Jode uit die provinsie Sirene in Afrika, waar Simon van Sirene, wat Jesus se kruis gedra het, heel waarskynlik vandaan gekom het. En ook uit Alexandrië in Egipte, waarin die Jode reeds in Jeremia se tyd gevlug het. Verder was daar Grieksprekende Jode uit die provinsie Silesië in Klein-Asië, waarvandaan Paulus gekom het, en ook uit die provinsie Asië met die hoofstad Efese in Klein-Asië. Van die mense uit die groepe het reeds op Pinksterdag tot geloof in Jesus gekom. Stefanus het blykbaar in die sinagoge ook teenoor die Grieksprekende Jode wat nog nie in Jesus geglo het nie, gaan getuig oor Jesus se opstanding. En net soos wat Jesus in sy tuisdorp Nasaret verwerp is, word Stefanus ook deur sy eie mense teengestaan. Stefanus ervaar dus aan sy lyf wat Jesus in Markus 6 vers 4 en ander gedeeltes gesê het. 'n Profeet word oral erken, behalwe in die plek waar hy groot geword het en in sy familiekring en sy gesin. Stefanus moes gedink het, dis maklik om onder sy eie mense te getuig, maar hy moes leer dat ongewildheid dikwels die prys van dissipelskap is. Kom ons bid saam. Dierbare Here Jesus, dit is vir ons swaar wanneer mense ons verwerp, wanneer ons ongewild is omdat ons U probeer volg. Veral as dit mense is wat ons baie goed ken en wat naby aan ons is. Help vir ons net om die prys die moeite werd te ag, sodat ons sal volhard, selfs al ondervind ons teenstand. In Jesus se naam. Amen.